Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed hier op Donderdag. Aansienlike kouer Donderdag as verlede week, maar ek weet dat ek en jy is warm want ons koning lewe. Johannes 3 is 'n baie mooi verhaal. Daar kom 'n man by Jesus aan, sy naam was Nikodemus. Nikodemus vra vir Jesus: "Wat moet ek doen om gered te word?" En Jesus antwoord hom, hy sê dat jy moet weergebore word. En dan vra Nikodemus vir hom: "Wat beteken dit om weergebore te word? Beteken dit dat ek dan weer 'n babatjie moet word en weer gebore moet word?" Maar vers 5 sê, Jesus antwoord hom: Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Want wat uit vlees gebore is vlees, en wat uit die gees gebore is gees. Sjoe, dit praat daarvan dat ek en jy weergebore moet word, dat ons moet verander, dat ons eintlik weer moet word soos 'n babatjie, en dat ons moet opgroei in dit wat geestelik is, want die vlees bedink die vleeslike dinge, maar die gees bedink die geestelike dinge. En dan word vers 15 'n waarheid wat sê, sodat elkeen wat in hom glo, met ander woorde hy wat wedergebore is, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hoekom? Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Vanmôre se boodskap is net so eenvoudig soos die dag toe Jesus aan Nikodemus dit oorvertel het, dat ek en jy die koninkryk van die hemel nie sal sien as ons nie weergebore kan word nie. Dis 'n koue dag. Dis 'n Donderdag, maar dis dalk ook 'n dag wat ek en jy moet bietjie terugkyk in ons lewe en kyk of is ons waarlik wedergebore. Want die Bybel is baie reguit dat die koninkryk van die hemel net gegee sal word aan hulle wat weergebore sal word. So miskien moet ek en jy vanmôre, voor ons hierdie huis verlaat en voordat die dag begin, bietjie op ons knieë gaan en sê, Here, ek wil vanmôre my hele hart, my lewe en alles wat ek het oorgee aan Jesus. Here, ek wil vandag weergebore word. Ek wil dit wat ek doen verander. Ek wil my rug draai op die sondes en ek wil vorentoe beweeg, sodat ek die koninkryk van die hemel eendag kan beerwe. Amen.